are all on a spiritual journey to peace and happiness. And in order for us to get there, we must first learn to do what is best for us spiritually. Here are 5 ways you may be blocking your own blessing. It's nice you did stand also. 5 ways that you may be blocking your blessing. Negativity. Thoughts that can become negative words. Negative thoughts can become negative words. Dit gebeur eers in jou kop. Jy kan nie keer laat 'n voël oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer laat hy in jou kop nes maak. Verstaan? Die gedagtes gaan kom. Zuma is 'n beep. Zuma is 'n... Maar jy hoef dit nie te sê nie. Verstaan? Jy hoef nie daar te gaan nie. Jy hoef nie daai goeders te sê nie. Want as jy dit eers gesê, dan het dit geconceive, dan het dit gesou, dan is dit 'n saad wat uitgekom het. Dan moet ons nou deel daarmee. Dit is gesaai. Verstaan jy? Dis woorde. Negative thoughts can become negative words. And we all know words have power. Daar's krag in wat jy sê, julle. Jou woorde kan jy nie terugsit nie. Dit is soos tandepasta wat by jou mond uitgekom het, of by bysie uitgekom het, Aquafresh. Jy kan dit nie weer terugdruk en die lijntjies gaan mix. Verstaan jy? As dit uit is dit uit. Jy kan dit nie meer terugvat nie. So dink mooi. Die Bybel sê, be fast to hear and slow to speak. Nou, jy het 2 ore, 1 mond. Jy kan 2 keer hoor, 1 keer praat. Alright? 2 keer so vinnig hoor, 1 keer so vinnig praat. Jy moet mooi dink voor jy iets sê, want die goed het consequences, veral in verhoudings. Jy kan baie lelike goed vir mekaar sê. En ek kan sê nou ook, hierdie tong is nie maklik om te tem nie, want ek is self 'n mens wat kan goeie sê wat ek later oorspyt is. En 'n mens met jou emosies, jou feeling en wat jy deurgaan in jou situasie en jou circumstances en goeders maak partykeer dat jy oorborrel, verstaan jy, kook oor. Nou, en jy kook oor, en na die tyd dan dink jy, ek moes nie dit gesê het nie. Ja, maar dit is te laat. Dan moet jy nou gaan jammer sê of jy moet dit fix. En so ons moet mooi dink wat ons sê, want jy kan byvoorbeeld iemand seermaak, het kan 15 jaar vat vir om genesing te kry. Daai woorde kan iemand sny in hulle hart in, en veral in 'n huwelik of so, in 'n close verhouding, jy weet, kan dit baie seermaak. Omdat jy al klaar in die persoon se hart is. We can unknowingly choke our own blessings with negative thoughts. We can unknowingly choke our own blessings with negative thoughts. So om positief te wees is 'n keuse. Om negatief te wees is ook 'n keuse. Om heeltyd te kyk na die probleem is jou keuse. Ons moet kyk na die oplossing. Ons moet kyk, ons glo, ons vertel ons probleem van ons groot God. Ons dan word hy kleiner. Hoe groter ons God is, hoe kleiner is ons probleem. Ons sê ons God is met ons, hy's vir ons, aan ons kant. We know he's going to make a way, even if it seems there's no way. En so moet jy positief bly, want anders gaan jou negativiteit jou intrek. Jy gaan depressed raak, jy gaan afgetrek word. Jy kan nie geloof so kry, of hoop so kry, of jy weet, jy kan nie opgetel word deur negativiteit nie. Negativiteit gaan jou aftrek. Verstaan? Maar jy moet jou deel ook doen. Jy moet sê, hoorie so, ek staan op in die oggend, ek het nie nou werk nie, maar my werk nou op die oomblik is om werk te soek. Dis wat ek nou doen. Dis my nuwe werk. Ek begin al 7 uur. Jy weet, jy kan nie soos 10:30 by mense inloop en sê, hoorie, julle werk vir my nie. Jy wag vir die baas voor die deur. Sê, hallo, môre. Ek dink ek sluit die plek vir jou oop. Kan ek die sleutel kry? Wie's jy? Jessie, bro, staar daar. Ja, hier's my hande. Ek is nie een van daai nie. Kan ek jou help? Ek werk verniet, ek gaan jou wys wat ek kan doen. Dan kan jy maar besluit wat wil jy my betaal. Is dit? Okay. Ja, nee. So, jy weet, dis positief. Wat gaan gebeur is, die persoon gaan ook sien, is 'n spaak hierso, is 'n persoon hierso wat soos iets wil doen. Kom ons try. Nou, wie weet, en as jy bid ook, gaan die Here jou connect met die regte mense, jy staan ook voor die regte deur. Moenie surprised wees as jy voor die regte deur eindig, en God het al klaar daai ou gesê, jy kom nie, soos in reggemaak dat jy daar gaan wees nie. Verstaan? Dis die goed wat die mense face elke dag, mense wat hier so sit, hulle moet daai negativiteit,
Wanneer weet jy dat dit nie die regte dag is nie? Jy moet net aanhou en aanhou en aanhou totdat dit gebeur. Jy kan nie ophou glo of ophou positief wees nie. Jy moet aanhou tot dit oopgaan vir jou. We tend to think that if we expect the worst, then we will not be as disappointed if things do not turn out the way we hoped. So we'll rather be negative, and then when it doesn't happen, then I told you so. I'm comfortable with this because I expected it. So jy kan nie dit expect nie. Jy gaan bly waar jy is. Ek expect good things are going to happen to me. Nee? Ja, so met jy praat. As jy bid ook so, dan gaan jy na hom toe met hierdie humbleness, dan sê jy vir hom, hier is ek nou. As jy nie vir my gesterf het nie, die enigste verskil tussen my en daai ander persoon is Jesus Christus. Ek het dit nie gedoen nie. Wat u gedoen het vir my, in my ingesit het ek deur genade gekry. So ek kan nie boast nie. Ek kan nie sê, check uit jou paraat nie. Verstaan jy? Ek kan nie, want dit is deur genade wat ek is wat ek is. So ek het nie humble making nodig in my lewe nie, hoor. Dit is al klaar lekker taf soos dit is. Okay? Ek word nie nog goed wat breek ook nie. Verstaan jy? Soos ploeg my pyp uit of iets nie. Verstaan? Soos as dit alweer 'n pyp raak geboor. Jammer julle, maar kyk hoe kom die water uit die teel uit. Ek sê nie, jy gaan nooit 'n teel raak boor of 'n pyp raak boor in jou lewe nie. Maar ek wil nie onnodig pypies raak boor in my lewe nie. Okay. Weet jy hoe bad is as die water so uit die teel uitkom? Weet jy wat beteken dit? Ons moet die gat om die pyp maak, sodat ons by die pyp kan uitkom. Maar die plek is al geteel. As die eendag so geteel, toe ons die water oopdraai, toe kom die water so by die teel so uit. Toe die plammer vergeet. Ek sê vir hom, is alles toe. Maak oop eers voor ons toemaak. Nee, shop. Hulle bou toe, hulle teel klaar, daar kom die water uit die plek uit. Toe, nou kan jy nie sien waar kom die water, waar is die pypstuk en nie, of nie gelas nie, want die water kom uit by die maklikste plek. Ons het daai hele muur omtrent afgebreek om my pyp te kry. Maar die ding is, dit kom ook partykeer in 'n toetsvorm, né? Die Here toets jou partykeer. Kyk of jy humble is, né? Dan kom 'n toetsie op jou lewe. In jou skit word gemeet. Hoeveel G trek hy ou nou? Nee, sorry, pas nie, nog een van daai toetsies. Nog 'n teeltjie. Kyk also. Hoe voel jy nou? Is dit nou beter? Hou op skit, man. Maak oop die gat. Sal nie baie vir my versoek word nie. Okay, dankie. Ek kan hierdie handle. Holding on to the past is a blessing blocker. Living in the past and refusing to move on only hinders growth and blessing. While you're trying to hold on to a relationship that was never meant to be, God is trying to make room for the right one to come into your life. Ja, hierdie moet ek vir myself ook nou weer sê. God cannot give you the better before, or God can't give you the better before you let the best go. Does that make sense? You must first let the best go before you can get the better. Partykeer wil ons nie los nie, want wat as ons nou hierdie enetjie los? Wat as ons nou nie, wat gaan gebeur as ons nie hierdie nou verloor? Maar God kan nie vir jou die beter gee voor jy die beste laat gaan nie. Okay? Maak het sin? Julle oukies is lekker stil, ons is nie charismaties nie, agtig nie. Guilt. The devil's favorite tool, guilt. He loves to remind us of our mistakes. Avoid the if-only syndrome. If only I had done this. If only I had done that. Weet jy wat jy deurgegaan het, wat jy gedoen het, wat jy aangevang het jou slim ook gemaak. As jy dronk geword het in jou lewe, ek weet, as omtrent net soos 3% van die mense wat dronk geword het, wat hier binne sit, nee. Ja, dis 'n grappie. Dan kan ek kyk of jy wakker is. Maar, as jy dronk geword het, dan weet jy, ten minste, wat gebeur as jy dronk is.
Nou, jy kan nou terugkyk en sê, weet jy wat, ek like nie die storie nie, want toe ek wakker word, toe is my kar se deur oop, my sound is nog aan, né? Nee, ek wil nie eers julle vertel wat het in die army aangevang nie. Maar ek weet net, as God sê, moenie dronk word nie, dan beteken dit, jy is in die moeilikheid as jy dronk is, want jy het nie, jou controls werk nie, jou computer werk nie lekker nie, jy kan nie nee sê soos jy moes nee gesê nie, jou brieke, dis ook hulle sê brandewyn, dis nie net in Randfontein nie, dis oral so oor die hele wêreld. Brandewyn het nie brieke nie, want jou brakes gaan weg. Nee? En jy kan 'n lelike meisie vir 'n mooi meisie aansien as jy dronk is. En as jy wakker word, nee, dan gaan jy baie spyt wees. En dan kom, jy weet, guilt, en hy sê vir jou, wat het jy nou gedoen? Weet, en die ding is, hierdie ding gaan jou ry, as jy nie kan ontslaa raak van dit nie. En al hoe jy ontslaa raak van guilt, is wanneer jy jouself kan begin vergewe, en jy kan jouself vryspreek. En het lekker is God het alles sien, daar's niks vir hom, wat hy nie gesien het nie. En wanneer hy vir jou sê kom, dan sê hy, kom soos jy is. Ek weet waar was jy, ek weet wat jy deur, ek ken jou hele verlede, jy blaas my nie weg met jou verlede nie. Jy is soos, dit is nie so bad nie. Kom net soos jy is, want ek weet hoekom doen jy dit ook, want jy is 'n varkie, okay? Want jy hou van die modder, want jy is in die modder gebore, jy is in sonde gebore. Jy gaan nie van nature uit dit uitklim nie. Jy kort 'n ander spirit, jy kort die Holy Spirit. En as hy sy hart in jou ingesit het, as hy in die lam se hart in jou ingesit het, dan wil jy nie meer in die modder gaan speel nie. Of jy gaan nog try, dan gaan jy sien, nee, sien, dit voel nie lekker nie. Hierdie modder, dan gaan jy nie, ek kan net gaan seker maak, nee, is nog steeds nie lekker nie. En wanneer jy weer gaan check, nee, is nog steeds nie. Want jy begin agterkom, hierdie modder en jy is nie meer chommies nie. Verstaan jy? En jy begin keuses maak, en jy begin dan naderhand agterkom, hoekom is die modder nie jou chommie nie? Jy begin agterkom die consequences. Want die straf is eintlik die sonde. Die straf is nie as gevolg van die sonde, die straf is sommer in die sonde. Verstaan jy? Dit wat jy verkeerd doen is eintlik die probleem. Verstaan? Dit is wat jou kos. En so, ou met van die guilt ontslaa raak, en al hoe jy daar ontslaa raak, en mense kan dit natuurlik nie sien nie, want mense kyk na jou, na jou verlede, dan sê hulle, nou is jy holier than thou, verstaan jy? Jy dien nou die Here, jy is 'n hypocriet man, jy is simpel man, ek meen jy was hierdie varkie gewees, en nou, ewe skielik is jy holy en goeters, jy moet nie God spot nie, verstaan jy? Word reël, kom braai, verstaan? Kom, drink my ding, want jy het altyd gedrink. En jy sien, dis wat ons moet weet, dat God wil ons, hy is lief vir ons soos ons is, maar hy is te lief vir ons om ons te los soos ons is, want ons kan beter word, né? Ons kan beter word, ons kan gesond word, ons kan soos naderhand hê dat niks ons kontrol nie, en dat ons geen vrees meer het nie, geen vrees nie, geen vrees om dood te gaan nie, niks kan my separate van die Here nie, niks kan tussen my en hom kom nie, nie eers die dood nie, né? En as jy by daai plekke kom, waar jy nie meer vrees het nie, dan het jy meer peace, verstaan, jy het meer, jy kan baie meer bereik, jy is nie meer bang, vir wat ook al vir mense, vir die, vir daai, en God kan jou baie beter gebruik. Jou keeltjie trek nie heeltyd toe nie, jy skit nie heeltyd nie, want jy weet, ag nee wat, God is nog steeds op die troon, ja, hierdie uit sy volbyvolge rol, God is nog steeds op die troon, kom ons tel die stukkies op, is jy alright buddy, jy weet, jy vat dit soos dit kom, en jy sê, wat gaan ons hier aan doen? Ons vat die probleem, ek weet net altyd, ek sal nie by my vermoë versoek word nie, so as 'n ander mens deur iets gaan, is dit nie noodwendig ook my probleem, of ek hoef nie bang te wees dat ek ook dit sal deurgaan nie. Ek weet dat wat ek sal deurgaan, sal ek kan handle. En dit is 'n comfort daai wat God vir jou gee. Is soos, don't worry, moenie daaraan dink nou nie, jy weet, moenie vrees nie. Vrees is nie van God af nie.
al vrees wat van God af is fear of God. En hy het nie vir jou gees van vrees gegee nie, maar die perfekte liefde, die Godse woord, dryf alle vrees uit. En dis waar jy moet connect met wat hy sê, jy moet uitvind wat hy sê, sodat jy liefde kan meer in jou inkry, sodat dit vrees meer uitgedryf word.